Wat wil maar hier moeten doen? Ik wil hier met dadelijk Zwitserland toe gaan. Krijg André weg. Wat denk jy gaan gebeur as hy die vroumes weer... Middag, André. Hallo, ma. En dit, waar komt die kind vandaan? Dit is Katrien se Willempie. Ek het gedog hy kan 'n paar dae by ons kom kuier. Sy verwag tog nie Rolien moet dan die kind omsien. Rolien, jy gaan dit nie toelaat nie. Hy het genoeg stappe en stoot in sy lewe gehad. Dis te verstaan as 'n mens dink waar hy vandaan kom en wie sy ma is. Rolien, asseblief, dis my huis hierheen, ek sal hierheen bring weer.